'n volk red homself. So het J.D. Kestel, die vader van die Reddingsstaatbond, gesê. In Orania volg ons haar selfde lewensuitkyk. Die Helpsaamfonds, Orania Beweging se vol filiaal wat fokus op volhoubare bemagtiging van Afrikaners, het verlede jaar R700 000 uitgekeer aan behoeftige Afrikaners. Nou, ons ken Afrikaners, ons ken hulle goeie harte en ons weet dat Afrikaners wil help. Dit is deel van ons DNS om ons mense te ondersteun en te help. Maar ons ken ook Afrikaners se realisme. Ons weet dat hulle wil weet hoe hulle geld spandeer word. Die Helpsaamfonds volg 'n strategie van volhoubare bemagtiging eerder as tydelike verligting van armoede. En ons het vir vanjaar 'n baie ambisieuse plan. Ons wil vanjaar R1 miljoen belê in die bemagtiging van Afrikaners. Ons wil dit doen met jou hulp. Ons weet hoe wanhoopig omstandighede vir Afrikaners in Suid-Afrika lyk. Ons mense word uitgesluit by die werkplek en studente word uit universiteite uitgetransformeer. Op verskeie vlakke word Afrikaner bejaardes met minagting behandel. Al hierdie wanhoopigheid en die slegte omstandighede waarin ons mense is, kan mense in 'n groef laat verval. Maar as mens besef dat Afrikaners al telke male in moeilike ekonomiese omstandighede was en telke male deur die genade 'n plan gemaak het om hulle self daar uit te werk, dan verstaan jy waar die Helpsaamfonds se filosofie vandaan kom. Help mense wat bereid is om hulle self te help. En terwyl mens kan wanhoopig raak oor die omstandighede waarin ons mense is, vind ons hoop by mense se oop harte wat so ruim bydra vir die bemagtiging van Afrikaners hier in Orania. Die Helpsaamfonds het 'n plan. En met julle hulp gaan ons vanjaar nog groter dinge doen as van tevore. Deur ons navorsing het ons bepaal dat die belegging, die volhoubare belegging wat ons in mense en in infrastruktuur maak, die beste manier is om volhoubaar armoede te verbreek en Afrikaners te bemagtig. Die Helpsaamfonds is nie 'n kospakkie of 'n armoedeverligtingsorganisasie nie. Ons glo in volhoubaarheid. Ons glo dat armoede oor geslagte, oor generasies verbreek word. Ons glo dat daar 3 maniere is om dit te doen. Eerstens, belê ons in ons bejaardes en in sosio-ekonomiese hulp deur Orania help mekaar. Tweedens, infrastruktuurontwikkeling. Ons moet ons mense help om te vestig. Sub-ekonomiese behuising maak die werksgeleenthede in Orania vir Afrikaners wat bereid is om te werk toeganklik. En derdens moet ons fokus op die opleiding en die opvoeding van ons mense. Dit is iets wat niemand hulle ooit kan ontneem nie. Selfs al het ons hier in Orania al die hulpbronne in die wêreld gehad, wat ons uit die aard van die saak nie het nie, sou ons nie die hulpbronne spandeer het om mense van 'n stelsel afhanklik te maak nie. Die Helpsaamfonds help mense wat hulle self wil help. Ons begin deur te belê in ons jong mense. Skooliere en voorskoolse kinders wat self bereid is om hard te werk en die verantwoordelikhede op te neem, maar wie se ouers nie hulle skoolfondse kan bybring nie, word deur die Helpsaamfonds bygestaan. Ons maak dit moontlik vir jong mense om toegang te kry tot 'n voorskoolse sentrum of een van Orania se skole waar hulle emosioneel, geestelik en fisies reg ontwikkel as jong Afrikaners. Ons almal se harte bloei vir Afrikaner kinders wat nie toegang het tot skool nie. Hier in Orania help ons daardie kinders om kwaliteit onderrig te ontvang. My naam is Jana Tomlinson. Ek is hoofdogter van Orania CVO skool. Die finansiële bydrae van die Helpsaamfonds verlig die druk op ouers sodat kinders deel kan neem aan akademie, sport en kultuur. 'n Kind is nie veronderstel om bekommerd te wees waarvandaan die geld kom, sodat hulle skool toe kan gaan nie. En dit is spesiaal vir my as leier van die skool om te kan sien hoe kinders floreer in gebiede waar hulle vroeër nie die geleentheid gegeen was nie. My naam is Drian van Staden. Ek is die voorsitter van die senaat by Volksskool Orania. Die Helpsaamfonds gee finansiële bystand aan minderbevoorregtes. Dit gee hulle die geleentheid om onderrig te ontvang sodat hulle nie net akademies kan presteer nie, maar ook op ander vlakke soos sport en kultuur. Vir my as leier is dit ook dan makliker om hulle emosioneel te bestuur sodat die fokus nie net lê op hulle vaardigheid nie, maar ook hulle individuele waardigheid sodat elke volksskoolleerder hulle beste self kan word. Van die voorskoolse kindertjies tot matrieks wat nie self hulle skoolfooie kan bybring nie, word gehelp
en die resultate is sigbaar en tasbaar, selfs vir die ander leerlinge. My naam is Nina van Kopenhagen. Ek is die ondervoorsitter van Volksskool Orania se senaat. As 'n leier is dit 'n groot voorreg om te kan sien as kinders bevoordeel word deur hierdie Helpsaamfonds. Ons sien 'n groot verskil in hierdie leerders as hulle skool toe kom, want ons kan sien hoe hierdie finansiële druk van hulle huishoudings van hulle skouers af is en as gevolg daarvan presteer hulle ook baie baie beter. Ek is Stefan Brednan en ek is hoofseun van Orania CVO skool. Dit is vir my ongelooflik opwindend om te sien hoe ons skool uit sy nate bars en te danke aan die hulp van die Helpsaamfonds kan elke liewe leerling by ons skool hulle volle potensiaal bereik. Dankie aan die Helpsaamfonds vir die kardinale rol wat hulle speel in die opvoeding van die kinders op Orania. Soos wat Orania groei en Afrikaners in groot dele van die res van Suid-Afrika in slegter en slegter ekonomiese omstandighede verval, word die hoeveelheid aansoeke ook meer. Dis belangrik dat ook aansoeke vir hulp op 'n deursigtige en professionele wyse hanteer word. Die Helpsaamfonds gebruik professionele maatskaplike werkers om deeglike analises te doen van die aansoeke en om seker te maak dat die ouers of die egpare wat vra vir hulp ook reg begroot en hulle geld reg spandeer. Ons weet dat daar groot verantwoordelikheid op ons is om ons donateurs se geld verantwoordelik te gebruik en daarom volgens 'n deeglike proses. Ek is Annelie Swarts, ek is die bestuurder van Orania Help Mekaar. Ons is 'n geregistreerde welsinsorganisasie wat fokus op kinders en gesinne en ook op gemeenskapsontwikkeling. Ons is ook aan die stuur van die subsidieaansoeke van die skool wat ons dan nou ook met behulp van die Helpsaamfonds doen. So al die subsidieaansoeke van beide volksskool en dan nou ook CVO skool word gekanaliseer deur die kantoor van Orania Help Mekaar. Ek is Leni Kotse, 'n gekwalifiseerde maatskaplike werker. Ek werk ook hier by Orania Help Mekaar en ek help verhandelie. Ek is op hierdie stadium sal ek sê die help of die tweede maatskaplike werker en my hooftaak is die evaluering van al die skoolsubsidieaansoeke wat ons gekry het. Dit is 'n verskriklike verantwoordelike werk. Want ons kry al die aansoeke van volksskool, van CVO skool, Hippokind die dagsorgsentrum en Kilipensies, die dagsorgsentrum by volksskool. Hoe ek die proses doen is, ek kry die aansoeke van die skool af, dan gaan ek deur die aansoek word nie verwerk met sekere voorwaardes, ons het 'n beleid wat ons later in detail kan beskryf, maar as die aansoek aan al daai voorwaardes voldoen, plus bankstate en bewys van hulle salarisstrokies, want ons moet dit oordentlik doen, maak ek 'n afspraak met die egpaar, nie net papa of mama nie. Dan het ek 'n lang onderhoud met hulle om deeglik deur te gaan wat hulle inkomste is, wat hulle uitgawes is en hoe hulle finansies bestuur. En dan maak ek ook deeglik seker dat die ouers die paiement wat hulle moet betaal wel maandeliks kan bykom. My eerste prioriteit is natuurlik die kinders moet goed versorg word. Hulle moet kos op die tafel hê en hulle moet klere hê om aan te trek. Ons het 'n sekere bedrag wat aan ons toegeken word, wat ons baie dankbaar is wat die Helpsaamfonds 'n bedrag gee, wat ons help om meer mense te kan help, want ons kan net ons het net 'n sekere bedrag. So jou evaluering moet vreeslik deeglik wees. Jy moet die mees behoeftige mense help en dit gee en dan moet hulle die voorwaardes nakom. Soos julle kan sien, is ook 'n verantwoordelikheid op die ouers en op die Afrikaners wat hulp ontvang om hulle deel te doen. Ons skep nie afhanklikheidskultuur hier in Orania nie. Ons skep 'n kultuur van verantwoordelikheid neem. Deur by te dra tot karoosigtehuis vir bejaardes, maak die Helpsaamfonds seker dat bejaardes wat hier in Orania vestig in 'n veilige omgewing met menswaardigheid hanteer word. Afrikaners is 'n volk wat omgee oor ons bejaardes. Ons was nog altyd so en ons sal altyd so wees. Infrastruktuur soos sonkrag en 'n hoë sorgeenheid is van die projekte by Karoosig wat 'n veilige omgewing vir bejaardes help waarborg. Dankie vir elke donateur wat bydra sodat bejaardes hier in Orania in 'n veilige en menswaardige omgewing kan floreer. Bekostigbare behuising is een van die ander sektore waar die Helpsaamfonds belê. Volhoubare infrastruktuur gee mense toegang tot 'n werksomgewing en tot die gemeenskap. Die Helpsaamfonds het in die verlede al groot projekte aangepak saam met ons internasionale vriende in Nederland, in Suid-Tirol en in Vlaandere. En ons het fondse beskikbaar gemaak om ontwikkeling te doen hier in Orania,
sodat mense sub-ekonomies kan woon en dan kan toegang kry tot die arbeidsmark. So fokus ons nie op korttermyn verligting nie, maar op langtermyn bemagtiging van Afrikaners. Mense wil aan 'n weile in Orania woon en werk en wat 'n stabiele werk het, wat verblyfsreg in Orania het, het in die verlede ook al deelgeneem aan bemagtigingsprojekte waar die Helpsaamfonds ook bygedra het om mense grond- en huiseienaars te maak. Ten ongelooflike goeie pryse het ons mense hulle voet in die deur gegee deur rentevrye lenings om hulle deposito's te betaal en sodoende Afrikaners gevat wat ontmagtig was en hulle bemagtig. Elke keer sien ons dat die Helpsaamfonds se bydra fokus daarop om mense 'n voet in die deur te gee sodat hulle self kan help. En is geen uitsondering met bekostigbare behuising nie. Ons volg presies dieselfde roete. Die Helpsaamfonds belê in Afrikaners wat hulle self wil help. Ons moet egter ook fokus op die toekoms. Hoe bemagtig ons die volgende generasie Afrikaner, tegnisi, ondernemers en entrepreneurs? Die fokus wat die Helpsaamfonds vandag in opleiding en opvoeding belê, beteken dat daar minder mense is wat môre afhanklik gaan wees van stelsels, van sosio-ekonomiese hulp. Beteken daar gaan meer gesinne wees wat op hulle eie voete kan staan, wat vir hulle self kan sorg, en wat daardie ondernemersgees wat so deel is van Afrikaner DNS, na vore kan bring en kan uitlig. Daarom as ons vandag studente help met beursfondse, bemagtig ons mense môre as besigheidseienaars, as ambagsmanne en meer. Die Helpsaamfonds het oor die afgelope klompe jare honderde duisende rande beskikbaar gestel vir beurse deur die Helpende Hand Studiefonds. Ek is Marizaan Thomas en dis my voorreg om deel te kan wees van Bokaroo opleiding. Deur middel van die Helpsaamfonds word dit vir my as student makliker gemaak om my studies suksesvol te voltooi. Ek het besluit om plaasbestuur te studeer omrede ek nie geweet het wat die pad vir my vorentoe is nie. Ek het na matriek was vir my moeilik om 'n keuse te maak en ek wou nog altyd in die landbou rigting ingaan, maar omrede buite Orania se kampusse en studierigtings en universiteite nie meer die kwaliteit is wat het altyd was van die landbou sektore nie, het ek besluit om eerder in Orania plaasbestuur te studeer, omdat ek in die gemak van my eie omgewing is en om rede ek vir my toekoms hier gesien het. Ek kan voortbou en ek kan gemaklik wees in my eie omgewing, saam met my eie mense, en ek kan voortbou op wie ek is en 'n trotse Afrikaner wees. Ek is D.S. Tuin, ek kom van Heilbron en het hierdie jaar begin studeer by Bokaroo opleiding in Orania. En wat 'n absolute voorreg is dit om in my taal tussen my mense te kan studeer. En ek kan net vir die Helpsaamfonds baie dankie sê dat hulle vir my die geleentheid gegee het om by Bokaroo opleiding te studeer in bou en siviele rigting wat ek nooit gedink het ek sal doen nie, maar elke oomblik daarvan geniet. Deur dus vandag aan studente te belê, bestuur ons môre se sosio-ekonomiese uitdagings sommer alreeds weg. Deur vandag aan studente te belê, gee hulle geleentheid om in Orania te studeer, wat dan weer vir hulle geleenthede oopmaak na 'n vry, veilig en voorspoedige toekoms. Ons weet dus wat ons vandag moet doen om op die lang termyn Afrikaner armoede te breek en ons mense te bemagtig. Ons het 'n plan. Dis sosio-ekonomiese hulp en hulp aan ons bejaardes. Dis infrastruktuurontwikkeling vir sub-ekonomiese behuising, sodat ons mense toegang kan kry tot die werksgeleenthede. En dis beleggings, toekomstige beleggings in studente, skooliere en selfs voorskoolse kinders, sodat hulle goeie opvoeding kan kry. Ons is nou op pad na hierdie doelwit van 1 miljoen rand se uitkerings in Desember. Ons kyk of ons dit saam kan aanpak en saam Afrikaners volhoubaar kan bemagtig. 'N Volk red immers homself deur die genade. Dankie aan elke een wat bydra tot die Helpsaamfonds.